ja, ek kan my eers hierdie ding opsoek. Daar sê, dis die 18e Oktober vandag, lesing 26, oor die vroulikheid. Ons is nog steeds bezig met Judith, die boek van Judith, en ons is nou in hoofstuk 8. En ons sien dan dat Judith in die vorige lesingkie het, sy hierdie klomp priesters berisp, omdat hulle oorgegee het, en omdat hulle eise aan die vader gestel het. En nou gaan ons aan met hoofstuk 8, 28. Nou die Ussia is nou een van die priesters daar, hy is seker die hoë priester daar in die dorp. Toe sê hy, alles wat jy sê het in die suiwerheid, het jy in die suiwerheid van jou hart gepraat, en daar is niemand wat jou woorde sal bestry nie. Want jou wysheid blyk nie van vandag nie, inteendeel, die hele volk ken jou verstandigheid reeds sedert die begin van jou dae, omdat jou hart reg is. Maar omdat die volks versmag van dors, het hulle ons gedwing om te doen soos ons vir hulle gesê het, en om ons onder 'n eed te plaas, want ons sal nie breek nie. Nou dan bid vir ons, omdat jy 'n vrou is wat Elohim vrees, en Jahwe sal reën stuur om ons putte vol te maak, en ons sal nie meer verswak nie. Toe sê Judith vir hulle, luister na my, ek gaan 'n daad doen wat die kinders van ons geslag aangaan in lengte van dae. Gaan julle vannacht by die poort staan, dan sal ek uitgaan saam met my kamerbediende, en in die dae, na verloop waarvan julle gesê het om die stad aan ons vyande oor te gee, sal Jahwe neersien op Israel deur my hand. Hier is ook weer eens baie diep verborgenhede versteek van die vrou wat beide in hierdie gelykenis die trooster gees is, verenig met die bruid aan die einde van die tyd. Want haar wysheid blyk ook nie van vandag nie, dis ewig. En die trooster wat 'n wese is in en een met Yeshua kan ook optree as 'n wese los van Yeshua. Min mense glo dit, verstaan dit, maar ek het te veel getuienis in die afgelope jare gekry van mense wat haar in 'n vroulike gewaad gesien het. Die mooiste vrou, die sagste vrou. En hierdie wese is die trooster. En dit is sy wat ons lei deur ons innerlik te versterk, omdat sy van Yeshua kom. En hy nie nou in sy manlike positiewe pool vir ons enige iets veel kan doen nie, want ons kan hom nog nie aanskou nie, ons is net te ver van hom af. So, sy het reeds 'n opdrag gekry, toe sy stap na daai klomp lei en sleg priesters, het sy reeds die woord ontvang. En so sal Vader dan nou ook in hierdie tyd vir die dogter van Sion instruksies gee, en hy het. En dan sê sy, sal Jahwe neersien op die hele Israel, want sy tree nou in vir hulle, wat hulle self deur die volk laat afpers het, want dis wat gebeur het. Nou, hoe pers 'n volk 'n klomp priesters af? Eenvoudig, die priesters het nie hulle job gedoen. Want as die priesters hulle job gedoen het, waarvoor hulle aangestel is, en waarvoor hulle ook meeste van die tye in ons tyd betaal word, dan sal die volk so vol geloof wees, dat hulle sal glo in die Vader. So hier was maar 'n kwessie van absolute nalatigheid om Vader se werk te doen. En dit is ook hoekom die belering plaasgevind het. Want onthou, op hierdie oomblik staan die hele wêreld in daardie tyd staan om hierdie stad Betuel. Dis nog die een stad wat nie geval het. So staan die hele wêreld om die boerevolk, die een volk waarin 'n deel nog nie geval het nie. Ons gaan aan. Eie woorde, hierdie keer sal het echter nie gaan soos wat het 25 jaar gelede met ons gegaan het nie. Ek verwys hier na 1994, na die blatante oorgawe van 'n klomp sleg leiers in die politiek en nog slegter leiers in die geestelike. Dit terwyl ons die sterkste weermag op Afrika se bodem gehad het. Top generaals.
wat natuurlijk allemaal in die pad gesteek is door de klerk, net voor hy die oorname finaal gemaakt het. Want nou is daar die dochter van Sion in die skrif, wat aan die eindtijd aanvaarbare offer sal bring vir ons vader, net soos Judith het destijds gedoen het, toe sy opgetree het binnen die orde van Yahweh. Sy het die beleerde stad verlaat, valskerke en hulle doktrines, sit ek in hakies daar, en daadwerkelijk in geloof na die vijand gestap, om hom met lis en moed en durf te verslaan. Sy gaan voor om hierdie hartroerende gebed terug tot Elohim. Voor ek dit lees, belangrijk, die vrou doen, dis nie net een gepraat nie, sy het opgetree, opgestaan en een daad gaan doen, net soos wat ons nou, hierdie stuk was 5 jaar gelede geskryf, in die 5 jaar het vader ook vir ons iets gegee om te doen, en dit was die oprichting van die Gilgalwiel, dit was die gee van die nieuwe gelofte, dit was die gee van die seën wat ons uitspreek oor die hele wereld, maar vooral oor ons land. Al daar die goed, is goed wat elke dag gedoen word. As hy die goed vir ons gegee het en ons het gaan bere, dan het dit niks effect gehad nie. Maar nou, door al die profesieë, boodskappe en bekrachtigings wat vader vir ons gee, door sy skryfknegte, sien ons nou dat daar een machtige leerskare om ons heen getrek is, en dat hulle een met ons word en met ons help vanuit die geeste sweer. Bedoelende, as ons in die geest veg, het ons een leerskare as ons iets in die naam van Yeshua doen, en dit sy wil is, dan skuif hy die mag. Dis precies wat eindelijk nou met haar gebeur in die eindtijd, die dochter van Sion. 9 vers 8, nou sê sy, Yahweh is die naam, hy breek hulle sterkte door die kracht, en hy verneder hulle kracht door die woede, want hulle het besluit om die apartheid te skend, om die tempel van die rus van die roemrijke naam te besoedel, en om die hoorn van die altaar met yster af te kap. Al hierdie dinge het ook in ons volk gebeur. Die Bybels wat heiligheid as een of ander snaakse type van, hoe kan ek nou sê, in die Dopperkerk en in die ander sisterskerk, het jy ou lang gezicht, dan is jy heilig. In die AGS kerk as jy tale spreek en op en af spring en lekker in die band kan speel as jy heilig. Dis nou maar hoe hulle heilig beskryf het. Terwyl die Hebreëus, dit is apartheid, niks anders nie. En die apartheid van hierdie volk is geskend in die 60er begin en 70er jare en vandaar tot nou toe gruwelik vernietig dat daar omtrent niks meer oorbly nie. Dat as jy nie meer jou kind in 'n bondskool wil sit nie, as jy uit en dan jy word eintlik soort van verwerp in die samelewing. So erg het dit geword, as ons net kyk na voor 94, hoe het die mense gesê, dit sal nie gebeur nie en ons sal dit nie toelaat nie. En dit is maar die tyd wat Gideons bende, die Gideons bende moes water gaan drink. Ons drink al vir baie jare, amper al 25 jaar, hierdie water. Kyk hoeveel van die mense wat langs ons gestaan het, waar is hulle nou? Ek en Dries praat nou die dag, ek het daar in Zanien toe ons daar gebleid, toe het ek in die bosse rondgekruip achter leiers soos Dries Briewer en Constant Viljoen, en ons het allemaal plannen gemaakt, ons gaan nie hierdie ding toelaat nie, ons gaan hulle skiet en daar gaan een oorlog kom. Waar is die ouwens vandag? Hulle is allemaal deel van die gravy trein, allemaal loop op saus wat die regering gee, indien die ander wat weg is en geëmigreer het met al die geld wat hulle ontvang het vir hulle verraad. En dit is die dinge wat vader dan laat gebeur het. En ons moet terug, as ons terugkyk en sien ons dit moes gebeur, want waar was vader in hierdie dade van ons? Hy was daar, ja oké, okay, dat die dominee vir ons gauw opmaak met skriflesing en gebed, oké, okay, nou hier weg, gaan staan na ander kant. Jy praat nie verder. Dan doen ons nou die ding verder. Dis hoe dit maar op al die politieke vergaderings gegaan het. Yeshua was nooit die center van alle besluitneming.
Nou eers met die Gilgal klipwiel is Yeshua die center van alle besluiten van mensen wat binnen die laar is. En daar is al duisende als ons die gesinne saam neem. So ons is bezig om iewers te kom. Hierdie weduwee is bezig om te stap naar die vijand toe. Nou wat is hierdie tempel? Tempels is ons. Dis die tempels van rus. Die oomblik wanneer Yeshua se gees trooster in jou is, dan het jy 'n Sabbat geword. Dan is jy soos hier staan 'n tempel van rus. Wat gebeur met al die ander tempels van die mense wat na kerke toe gaan? Hulle is nie in rus nie. Hulle is nog steeds in 'n stryd. Baie is in vrees, bang vir dit wat kom. Ek glo nie een mens wat in hierdie Gilgal laar opgeneem is en die geloof het nie, is bang vir enige iets. Wat kan nie met jou oorkom? Jy kan dood gaan. Wat is dit? Dis huis toe gaan. Dis tjailate. En ek weet, ons kan nie gaan nie, ons het werk, maar dis die ergste wat met jou kan gebeur, is dan gaan jy huis toe. So, ons tempels van rus is die tempels wat Vader gaan gebruik. Dan die horings van die altaar. Die altaar het vier hoeke gehad. Die vier hoeke stel die vier engelgeeste voor. Die vier engelgeeste wat lyk soos die geeste op die Transvaalse wapen daar en op die dogter van Sionse wapen. Hulle die gesig van 'n leeu, 'n arend, 'n man en 'n os. En dit is die horing wat afgebreek word. Ek weet nie hoekom staan daar nie horings nie. Hierdie is 'n deuterokanonieke boek, so hy kan dalk verkeerd vertaal wees. Maar dis wat hulle gedoen het. Hulle het ons vier engele op die vier hoeke van ons harte, die liefde, die krag, die waarheid en die wysheid, het hulle van ons weggevat. Ons het dit eintlik weggegee. Maar nou het die weduwee, die dogter van Sion, het dit teruggekry. Deur alles wat ons nou deur moes gaan. Vers 9. Hy sê, aanskou die vermetelheid, bring die woede op hulle hoofde, gee in die hand van my, wat weduwee is die krag, wat ek oorweeg het. En dan toe die slaaf, deur die bedrog van my lippe by die heerser, hy sê, tref die slaaf, en die heerser terwille van sy bediende, breek hulle trots, deur die hand van 'n vrou. En dit is ook 'n eindtyd profesie. En dit loop saam met 1 Esra 3, Wie is die sterkste, die koning, die wyn of die vrou? En daar staan, die waarheid is die sterkste, die vrou sal oorwin. Daarom verwys dit hier, die hand van 'n vrou, die trooster, sal hierdie duiwel vernietig. Hierdie hele sataniese mag, hoe? Deurdat sy een gaan word in 'n groep mense wat die bruid genoem word. Want die krag bestaan nie in 'n groot menigte nie, U mag is nie geleë in krygsmanne nie. U is 'n el van nederiges. U is 'n helper van die wat min is. U is 'n bystand vir swakkes. 'N beskermer van verworpelinge. 'N redder van wanhoopiges. Elke woord wat daar staan, som hierdie volk op in die toestand wat ons nou is. Die nederiges is natuurlik die belangrike, want sonder nederigheid kan geen gees werk nie. So dit is iets wat ons baie moet na oplet, dat ons nederig voor Vader bly. Nie soos van hierdie mense wat nou op internet rondhardloop en die mense oproep, kom nou gaan ons skiet, ons moet eerste aanval. En as mense wat na hulle luister, ek kyk na die gesprekke om die goed. Hierdie mense gaan net weer precies beland waar al die ander wat hulle eie koppe gevolg het beland het, en dis in die tromp. En dan beteken jy niks vir jou volk nie, en dan gaan so 'n paar maande verby en jaar, dan huil almal, want hulle is nou so jammer hulle het gedoen, want toe hulle dit doen, het hulle nie aan hulle vrouens en kinders gedink nie. Vra my, want ek besoek hulle in die tromp, en ek sien hoe lei die vrouens en kinders oor onbesonde besluite wat geneem is sonder Yeshua se goedkeuring en sonder sy leiding. Hy moet nie ons besluite goedkeur nie. Hy moet die besluite maak en ons moet doen. Hy is die generaal en ons is die troepe. Maar hy maskereer te veel generaals vandag hier in Suid-Afrika rond.
Hulle het so'n bende, so'n boksombende gestig, dan het sien jy maar al die boksombende lede is generaals. Daar is niks troepe nie. Daar is nie eers kapteins of kolonels nie, hulle is allemaal generaals. So, die goed is nie in Vader se orde nie, die optredes. Ons moet aangetrek word, die wapenrusting moet vir ons aangetrek word, en dis die eenwording met Yeshua. Vers 12, ja, U is die Elohei van my Vader, en die Elohei van die erfdeel van Israel, die Elohei van hemel en aarde, skepper van die waters, koning van die hele skepping, luister na my smeker, laat my woord en bedrog die verwond en geesel wat kwaad beoog teen die verbond en die woning van apartheid en die kruin van Sion en die huis waar die kinders woon. Kijk net hoe mooi is dit. Die verbond, nou in ons tyd, die nieuwe gelofte, wat niks anders te as die bloedrivier verbond, parakraal verbond en die Gilgal verbond is nie. Die woning van apartheid het hy nou vir ons opgerig, binnen die geestelike laar van Gilgal. Die kruin van Sion is vir hulle wat op die kruin van die innerlijke Sionsberg is. Want jy kan eers een word met Yeshua, want hy staan bo op die berg. Gaan lees Openbaring 14, en hy wacht vir jou en my om daar te kom. En as jy nie bo op die berg van jou eie innerlijke begeertes kan kom nie, kan jy hom nie kry nie. En hulle wat daar kom, sê die Openbaring 14, sing een nieuwe lied, wat niemand ken nie. Dit is wat hulle beoog, uiteindelik weet Satan, dat slechts die wat verenig het met Yeshua, sy ondergang gaan wees. En daarom moet hy dit ten alle koste stop. Ons gaan aan en leer u hele volk en elke stam om toch in te sien dat u Yahweh, die Elohei van alle kracht en mag is, en dat geen ander die volk van Israel beskerm nie behalwe u. Geen kerk nie, geen dominee nie, geen weermag nie, geen boksombende nie, niks behalwe Yeshua alleen. Mits jy nederig is, mits jy binnen sy orde kom en daar bly. Hierdie woord, my woord en bedrog, wat sy beplan het, sal ons nou lees in die volgende lesing. Sy het beplan om onder die vyand in te gaan met bedrog. Bedrieglik daarin te gaan, haar op te tooi as 'n mooi vrou, en dan uiteindelik die oorwinning te behaal vir die beleerde stad. So dit is nie bedrog, wanneer jy deur Vader opdracht gegee word, om tegnieke te gebruik, om die vyand in te sypel, het Yeshua baie duidelik vir ons gesê, dit is aanvaarbaar, en hy het gesê, wees listig soos die slang, maar opreg soos die duif. En dit is hoe sy was. Hoe wonderlik is hierdie gebed van Judith nie in ons boervolk se huidige toestand nie. Ons is vandag swak, verworpen, min en wanhopig. Ons kort nog net die nederigheid om verlos te word. Een nederigheid wat erken en glo dat hy ons sal verlos. Weer eens deur die hand van 'n vrou, die trooster, wat een sal word met die Sionsbruid aan die eindtyd in Suid-Afrika. Hoofstuk 10 vers 1, nadat sy opgehou het om te roep na die Elohei van Israel, en al daar die woorde gesê het, het sy dus Judith opgestaan na die plek waar sy neergeval het, want hulle in die ou tyd neergeval as hulle gebid het, en sy het haar kamerbediende geroep en afgeklim na haar huis, waar sy slechts op die Sabbatdag en feeste vertoef het. Toe het sy die boetekleed wat sy dra uitgetrek en die klere van haar weduweeskap afgelê, en sy het haar lichaam met water gewas, met dik mirre gesalf. Sy het die hare van haar hoofd gekam en daarop 'n hoofversiersel gesit, en sy het haar feestklere aangetrek, waarmee sy haar getooi het in die dae toe haar man Manasse nog geleef het. Sien julle hoe mooi is dit, 'n teebeeld van die wedergeboorte en van die kroning van die bruid. Sy trek die boetekleed, die roukleed uit, wat Vader vir ons gesê het, ons moet uittrek. Hy sê amper elke boodskap sê, wees vrolik in my, jubel, want jy is verlos. Dan het sy gewas, dit dui na die doop toe,
Dan mirre, die salving is natuurlijk salving van met kracht. Die hare is altijd hou verband met wijsheid. Woord sê, een vrou moet lang hare hê. En dit is daar die hare wat dan voor haar een versiersel van die hoof is. Niet noodwendig een mooi kerkhoed wat je moet op om heilig te wees nie. Jou hare is jou heiligheid. En Paulus sê, een vrou moet lang hare hê. Ek dink die ousies is nogal kwaad vir hom, want hulle kan nie. Wys jou net vir wie die Bybel geskryf is. Hy het nie gesê, sit extended hair, wat nou? Extensions, ja, excuse. Hy het dit nie gesê nie. Is nou net so bykie, kleer dit nie, ja. Is net so bykie tong in die kies, haar feestkleren aangetrek. Dis die bruidskleed. Wat is die bruidskleed? Regverdige dade. Openbaring 19, ek dink vers 10 daarom. Die bruid word aangetrek deur die trooster, moeder, met feestkleren. Die bruidegom trek nooit die bruid aan, die herhaal ek nou al vir die 100 keer. Die moeder trek die bruid aan. Sy het sandale aan haar voete gesit, die bereidheid om die evangelie te verkondig. Voetringe, armbande, vingerringe, oorversiersels en al haar sieraad. Sy het haar besonder fraai gemaakt om die oë te bedrieg van al die manne wat haar mag gewaar. So hierdie ander goed wat sy ingesit het was juist die lis. Want sy het geweet dat hierdie vijand, een mooi vrou, nie sou weerstaan. En dit is hoekom sy haar so opgetooi het. En aan haar kamerbediende het sy een sak wijn gegee en een kruik olijfolie. Sy het ook een reissak volgemaakt met gars, gedroogde vruchte en goeie brode. En sy het haar sak toegebind en vir haar bediende opgeleid. Hierdie daad is tweeledig en wys ook heen na die bruid aan die eindtijd wat van haar boetekleed verlos word, deur die wederkomst van die koning, wie sy innerlijke vroulike geest die trooster, die volksbruid reinig of was. Haar klee met die bruidsklere, en nou is die bruid gereed, vervul met goddelike liefde die wijn, bekrachtig met volle salving van kracht uit die hemele die olijfolie, gars, gedroogde vruchte en goeie brode stel alles hulpmiddele vir haar oor sy nou beskik, om die vijand mee te verslaan. Let op dat sy geen wapens saamneem nie, slechts die geestelike wapens. Hoe sê die skrif weer in Sagaria 4 vers 6, nie deur kracht of geweld nie, maar deur my gees. Nou ja, ek dink die stuk is redelijk selfverduideliking vir die bruid, en wat elkeen van ons dan nou te doen staan, om een Judith te word, om een Judith te wees. Judith, een Judeer vroulik, wat wys na die siel toe. Is daar enige iemand wat iets wil bysit hier, of iets wil sê? Praat net hard vir die band. Want, ek moet hou dat ek weer die verhaal van die voorraad geleer, toe, sê dat Jacob gesê, hulle moet hulle optrek, want die vijand moet hulle hand gekeer. Toe sê, afgespat, ek weet nie lang met hulle, toe sê, al wanneer ek sal optrek, is dat u van met my optrek, anders sal ek jy optrek. Toe sê, ok, ek sal van jy optrek, maar weer dit. Ja, wij gaan die vijand, ek gaan vir Israel verlos door die hand van die vrou. Ek kan nie help, dat ek dit op my verwijs en dat die moeder kan weet in die rit. Absoluut. Die verhaal van Deborah is precies dit. Ons sal nog tyd maak om dit te behandel. Jy sê, Hendrik, praat net hard. En aan al die voedsel wat sy saamgevat het, Judith, wat sy geen wapen saamgevat het, al die voedsel wat sy saamgevat het, borrel hier uit Ernaste kantore. Ja. Dis ons wapen. Precies. Al die geestelike voedsel wat ons kry, en dan die versterking wat ons kry van die profete Christine en Anelda en Daniel en allemaal, dit is alles deel van hierdie goed wat ons mee nou na die vijand toe stap. Nou ja, baie dankie.